Hier in Markus 8 vers 31 is daar 'n draaipunt in die evangelie. Vir die eerste keer sedert Jesus met sy bediening begin het, praat hy nou openlik oor sy komende dood en opstanding. Daar staan, hy het begin om hulle te leer, dat die seun van die mens baie moet ly, deur die familiehoofde, leierpriesters en skrifkenners verwerp en doodgemaak moet word, en na 3 dae moet opstaan. Die Jode het vir eeuwe lank gewag en gebid vir die beloofde Messias om hulle finaal te kom verlos en te kom lei om weer die uitverkore volk te wees met die status en mag soos hulle in die dae van koning David gehad het. Maar sedert die ballingskap en die terugkeer daarvandaan met die heropbou van Jerusalem was hulle eintlik leierloos. Alhoewel volgens buitebybelse bronne daar hoë priesters in Judea was wat ook koning van Judea was, lees ons nie enige iets van die geskiedenis van Israel in die 400 jaar tussen die Ou en die Nuwe Testament nie. Die Hasmoniese dinastie het 'n leidende rol gespeel in Judea sedert 140 voor Christus. Maar in die jaar 63 voor Christus het die Romeine onder leiding van generaal Pompey ingegryp in 'n striweling tussen die Joodse partye en met geweld in Israel aan bewind gekom. Die Romeinse senaat het Herodes die Grote in 40 voor Christus as koning van die Jode verklaar, en in die jaar 6 VC is Judea as ook Samaria en Idumea as Romeinse provinsies geproklameer. Ons kan dus verstaan dat die Jode in die dae van Jesus baie hoopvol was vir 'n militêre Messias. In die eerste deel van Jesus se bediening kom ons duidelik agter, dit is nie wie hy is nie. Geen wonder nie dat die godsdienstleiers heeltemal verward was. Onthou, hulle het hulle bepaalde verwagtinge van die Messias gehad. Die disippels het ook nie regtig begryp heeltemal presies wie Jesus is en wat sy aardse missie behels het nie. En daarom gaan berisp Petrus om een kant oor sy aankondiging. Dit kan 'n akelige kniehalter wees nie, verwagtinge. Maar ons, ek en jy, het nie daardie verskoning nie. Ons ken gelukkig nou die volle verhaal van die goeie nuus van Jesus Christus. Ons weet dit eindig nie met die talle wonderwerke en al die radikale nuwe insigte wat Jesus mense geleer het nie. Ons weet die Messias het hoewel baie gely soos daar geprofeteer is, maar ons weet ook dat hy opgestaan het uit die dood. Die graf is leeg. Ons weet dat Jesus Christus die oorwinning behaal het oor die bose en die dood, en dat hy ons ook gekies het om deel te wees van sy liggaam, sy nuwe volk. Soos Petrus later in sy eerste brief getuig in 1 Petrus 2 vers 9, julle echter is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige nasie, 'n volk wat aan God behoort, sodat julle die deugde kan verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderlike lig. Kom ons sê vir die Here dankie daarvoor. Here Jesus, dankie dat ons die uiteinde van u aardse verhaal ken en weet dat dit ook nie daar geëindig het nie, maar dat u weer sal kom om ons finaal te kom bevry dat ons by u kan wees. Dankie vir u Heilige Gees wat in ons kom woning maak het en wat in en deur ons werk. Ons is intens jammer vir die lyding wat u moes deurgaan ter wille van ons, maar tegelijk is ons baie dankbaar daarvoor, Here. Dankie dat u ook my Messias is. Amen.